Dink dit werk vir almal anders, maar nie vir jou nie. Ons werk so hard, ons kyk na ons gesinne, ons doen wat ons moet doen, maar eendag kyk ons op en dink vir onsself, is dit nou eintlik my lewe? Daardie klein stemmetjie droom na vryheid en nog 'n klein bietjie inkomste. My naam is Moira, ek is 'n ma en 'n ouma en ek doen 'n klein besigheid van die huis af, maar die inkomste is baie onvoorspelbaar. Ek moet een van die dae aftree, maar my pensioenfondse is baie laag. So ek moet vir myself iets kry wat ek aanlyn en inkomste kan bou. Daarom het ek rondgekyk en ek het 'n aanlyn besigheid gekry wat beginnersvriendelik is, waar ek dollars kan verdien. Maar ek was so bang, want ek het geen ondervinding gehad nie. Ek het geen tegniese vaardighede nie en ek was bang ek gaan eintlik dom lyk. Maar ek het uiteindelik begin en toe ek daai eerste klein oorwinning kry, was ek so bly en so trots, want dit het vir my gewys ek kan dit doen. Ek kan nog steeds leer en groei en iets van my eie bou. Vandag word ek wakker met 'n doel, want ek bou iets wat vir my vrede kan gee. Nie stres nie en ek weet nou, dit is nooit te laat om iets te begin nie. As jou hart fluister, miskien kan ek dit ook doen. Luister daarna. Kommentaar ja en ek wys jou hoe ek begin het met een klein dapper stap 'n dag.